So die vraag is, ons wat gelowiges is, is wat nou begin verstaan dat ons kan die wet van God onderhou, die wet van Moses onderhou, op 'n vervulde wyse, op 'n mooi manier, in hierdie liefdesverhouding, vir hom gehoorsaam en so aan. Hoe tree ons op teenoor die mense daar buite? Want mense sit dadelik 'n tipe van 'n stempel op jou, jy is nou 'n Jood, jy tree Joods op, of jy is wetties, of so aan. Of jy gaan nou teen jou christelike tradisies en so jy's nou tussen in hierdie twee. Ek persoonlik het geen begeerte of 'n behoefte om Joods te word nie. En dit is nou nogal iets wat ek baie pertinent stel by mense wanneer ek met hulle in aanraking kom. As ek by vreemde mense kom, sal dit een van die vroegste goed wees wat ek met hulle deel, dat ons stap 'n pad met die Vader, maar ons stap nie 'n Joodse pad nie. En so die dinge wat ons doen, lyk dalk Joods, want dis die mense wat het tot nou toe onderhou het. As jy dink aan die Shabbat en die feeste en so aan, in die Nuwe Testament selfs, word Loofhuttefees word genoem die fees van die Jode, nee? Want hulle was die mense wat hierdie fees onderhou het. Ons weet volgens skrif dat dis nie Joodse feeste nie, maar dis Godse feeste van Levitikus 23 af. Die Shabbat behoort aan hom, dis sy Sabbatsdag. Maar mense het die stempel opgesit dat dit is nou Joods. So julle tree nou Joods op of so. En so ek maak dit baie duidelik vir mense en verduidelik dan dat ons tree glad nie Joods op nie, ons tree Bybels op. Die Jode is baie tradisievas, baie tradisioneel en so aan, en ons is teen tradisie. So, ek sien dat Yeshua, hy het bietjie vasgeskop teen hierdie ook, om seker te maak dat die mense rondom hom ook verstaan, hy is nie tradisioneel Joods nie. Hy is in sy gewoontes, in sy groot word, in sy uitvoer van sy geloof, is hy 'n Jood, ja, maar hy is nie 'n tradisionele Jood, soos wat die res van Israel was, of hierdie skrifgeleerdes vraag wou gehad het, mense moes wees nie. So, Matteus 16, vers 6, sê Yeshua vir sy disciples, pas op en wees op julle hoede vir die sierdeeg van die fariseers en die sadiseers, nee? En hierdie sierdeeg wat hy dan oor praat, is hulle gewoontes, hulle tradisies, hierdie oorlewering van die fariseers en die sadiseers. So ek is baie versigtig vir daai oorlewering binne in judaïsme, maar ook binne in Christendom. Ek sal verseker nie, en daar sal ek verstaan dat iemand sê ons is tussen judaïsme en Christendom, maar ek verkies om te praat van 'n Bybelse leefstyl en 'n Bybelse manier van dinge doen. Ons tree in Bybelse kultuur op. Ons is amper nog skie om te praat van Hebreeus, om te sê die Hebreeuse wortels of so, want dit het ook nog al 'n slegte naam en 'n bitter smaak in die mond. Ek verkies om te praat van Hebreeuse taal en Hebreeuse kultuur en idioom verseker, maar Bybels. En dis wat ek altyd vir mense verduidelik, ons tree in 'n Bybelse manier op, soos wat Yeshua ook gedoen het, want hy het nie op Joodse maniere opgetree nie, maar op Bybelse maniere dinge gedoen. Hy sê in Markus 7 vers 13, so maak julle dan die woord van God kragteloos deur julle oorlewering wat julle bewaar het en dergelike dinge van dieselfde aard doen julle baie. Hier praat hy weer eens oor die sierdeeg van die fariseers en sadiseers. Hy praat weer eens oor die sierdeeg van die mensdom, dat mense doen tradisioneel goeders, oorlewering, en dit maak die woord van God kragteloos. So nou is die Bybel nie die standaard nie, dis nie die ding wat die impak in my lewe het nie, maar my oupa en my ouma en die mense wat my vroeër jare geleer het, dit is hoe ek optree, en daai wil God nie en dit wil Yeshua nie en nie. En so Ek wil dit baie duidelik maak, dat as jy met mense te doen het en hulle dink jy tree nou Joods op, miskien moet jy vir 'n oomblikie net daaraan dink,
tree ek nie miskien Joods op nie. Is ek nie besig om binne in Joodse tradisie op te tree nie. Want as ek Bybels optree, gaan mense toch nie die indruk hê nie. Wel, grootendeels. Ek kry bitter min dat mense vir my daarvan beskuldig dat ek Joods is of so, want ek praat so pertinent daaroor dat ek nie Joods is nie. Ek praat pertinent daaroor dat die Jode onderhou die wet op 'n wettiese manier, ons onderhou dit op 'n vervulde wyse deur ons Messias Yeshua. Die Jode het al hulle tradisies wat die woord van God kragteloos maak. Ons tree op volgens die kultuur van die Bybel en wat God verwag. Maar net so die teendeel, soos ek gesê het, binne in Christendom is daar bitter baie tradisies wat ek wil nie te doen met daai goed nie. Daai maak ook die woord van God kragteloos. Want ons draai nie meer na die woord van God toe vir die antwoord nie. Ons draai nou na ons voorgeslagte toe of na gewoontes of dinge wat ons geleer is deur ons ouers eerder as om te sê, wat sê die woord van God? Wat wil hy hê, moet ek doen? So, ja, my uitkyk op tradisie is, bly weg daarvan af. Maak die saak of het Joods, Afrikaans, Christen, bly weg van tradisie af, as dit nie die oorsprong van lewe het. Dit is so goed soos om te sê, jy moet nou langs jou bed gaan kniel vanaand en bid, en dan jou Bybel lees. Baie mense doen dit traditioneel, bitter baie mense doen dit uit tradisie uit, nee? Maar jy kan dit ook doen uit lewe uit. Jy kan ook langs jou bed gaan kniel, jy kan ook bid, en dan is daar lewe daarin om dit te doen. So jy moet tot die besef kom dat die verskil tussen tradisie en die woord van God is die hart waarmee jy iets doen. Doen ek dit om in te pas, of omdat oupa en oma so gesê het, of omdat dit is wat ek by sonnaarskool geleer het, of doen ek dit want die woord van God sê so? Want as ek het doen omdat die woord van God so sê, dan is al krag en ons lewe daarin. Maar as ek het doen omdat ek het uit tradisie uit doen, dan is die woord van God in my lewe kragteloos. En so, wanneer ons vir mense wil verduidelik die pad wat ons opstap, dan is het belangrik om weg te bly van Joodse dinge en om te sê ek is op hierdie Joodse pad of ek leer nou die Joodse manier van iets doen. Dis bly Bybels, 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 die woord van God. Die woord van God met die krag in jou lewe hê. Niemand kan stry met die woord van God nie. As jy bly by wat sê die woord van God, dan is jy op 'n veilige plek. As jy na tradisies toe gaan, na Judaïsme toe, na Christendom toe gaan, dan verloor jy die krag wat God vir jou gegee het.